In die mooi naam van die Here. Nou ek is by die Here baie bly. Ek het baie rustigheid in my lewe. Ek het nie meer hy gejag. Hy wildheid is op einde. Amen. Ek het 'n manier wat ek wil graag hê as ek met jou werk, wil ek met jou ordentlik werk. Sodat jy verstaan want hoe is ons op pad. Jy kry baie kere iemand werk met jou baie rof. En dan raak jy teen mekaar. Dan verstaan jy nie want hoe is jy op pad. En ek wil jou graag help vanoggend. Ek is baie bly om vanoggend hier te kan wees. Ek dink dit is my eerste keer wat ek hier in die saal is. Al die jare het ek en Petrus het baie jare aangekom. Ek en hy sien. Ons kom 'n lang pad aan. Maar een ding is ek spyt dat ek vanoggend kan saam met u kan praat. En ek jy moet baie mooi luister, ek gaan duidelik met jou praat. Want baie kere het ons 'n manier. En omdat die pad lank is, raak die pad later vir ons te maklik. Amen. En dan vergeet jy waarvandaan jy vanaf kom. Van hier op hierdie pad raak ons later dinge gewoon. En jy hang aan dinge wat jy nie wil wees nie. Omdat die pad lank is, het jy die pad gewoond geword. En jy het miskien op 'n plek het jy verlore gegaan. Maar jy het nooit besef dat jy al verlore is. Maar ek gaan jou help. Ek wil jou graag help om op hierdie pad rekening te hou. Ek is baie bly, ek erf iemand. Ek erf iemand van Petrus. Ek erf iemand by Petrus geërf. En ek is nie vandag spyt. Ek dink die Zimmerman kom sien aan die ander kant. Hy is maar so een wat baie reguit praat en ek hou van sien. Hy sê, ja basie, jy het mos nou my kind gevat. Maar jy moet net weet, hierdie kind is myne. Maar dank Jesus dat ek kan sien en weer kan gepraat. Ek gaan nie oor sien en praat hier, want ek wil graag vir jou op die pad sit. Ek is baie, baie, baie bly vir hierdie mense wat vanoggend saam met my hier is. Amen. Ons kan staan, ek wil net vir my toemaak. Kom ons staan. Baie dankie Hemelse Vader, hier staan ek as mens. Ek gaan nou hierdie woord bedien in ons familie. Van Vader het U het vir ons gesê, Here, dit is my familie die wat binne is. Toe sy ma en pa en broers buite is, toe sê hy sy mense nie. En vanoggend gaan ek my familie bedien met hierdie woord wat God op my hart gelê het, sodat elke ene wat ek sal bedien, hierdie woord sal aanneem en met hom 'n pad sal loop om hom te erf tot in alle ewigheid. Amen. Nou ons is bly. Ons gaan lees Spreuke. Ek gaan nie by jou ophou nie. Ek is 'n lang man. Ek kan baie lank praat. Ek kan baie lank praat. Dis daarvoor as ek in die Wes-Kaap, as ek in die kerk praat, dan praat ek nie oor 'n maatjie. Amen. Want ek gaan lekker praat. Ek sê hulle altyd in die kerk, as ek oor die mic praat, ek praat nie in die lokasie nie, ek praat hier met my mense. Hier in die kerk. Sodat jy kan verstaan. Nou ek is bly vir sy seun. Vir seun. Rondgehol aan die Wes-Kaap. As ek hoor ek hulle is in Delft, hulle is bang om daar by my huis uit te kom. En op 'n een tyd gaan ek Prieska toe en my vrou bel my. Hy en my seun loop saam, Warren. Hulle twee was altyd die manne wat saam loop. Dis my oudste seun. En hy is mos nou apostel. En die man, hulle is daar in Phesantekraal ronde, hoor ek, sien ek hulle maar op die fone waar preek die man en hulle is besig. Maar hulle kom nie by my uit nie. Maar God ken elke ding in 'n mens. En ek kom daar by die huis en ek hoor hulle twee is daar by my. En ek dank God dat die Here hom na my toe gebring het. Hy is 'n groot hulp vir my. Onthou elke tyd, hoe ouer jy raak, hoe swakker raak jy. Dan stuur God 'n hulp in. Maar baie kere raak ons jaloers. Ons is baie kere ons ou manne raak jaloers as die jonges bietjie vinnig op spoed is. Ek was op spoed. Maar die Here het my kalmte gegee. Nou ons gaan saam lees aan Spreuke 14 vers 12. Ek gaan net daai een vers lees, dan gaan ek jou op die pad sit. En jy moet baie mooi luister. Dankie. Opgeteken Spreuke 14, 12. En daar is 'n weg wat vir die mens reg lyk, kom maar die einde van die weë is die dood. Punt. Glory. U het dit. U het dit. Ek hou van eenvoudigheid. Ek is in die Weskaap apostel. Maar ek bly in die eenvoudigheid. Ek is van Niekershoop. Die Weskaapse mense, toe ek daar begin met 'n bediening in die Weskaap, toe sê hulle, koopman, jy sal nie regkom hier nie. Want hulle is baie puntenerig. Maar in jou eenvoudigheid. In jou eenvoudigheid stel God belang. In jou eenvoudigheid stel God belang. Dis nie wat jy jou hou, maar is wat jy is. Amen. Amen. Hy sê daar is 'n weg wat vir jou reg is. Maar die einde van die weë is die weë van die dood. Daar is klomp wegte. Jy kry mens mense, hy maak sy eie weg. Hy het sy eie manier. Hy het sy eie dinge wat hy wil doen. En hy laat hom nie sê op sy weg nie. Maar daar is vir jou 'n weg wat jou sal bring tot by die dood. Tot by die dood. En van daai weg af sal jy nie kan chappat nie. As ek vandag kyk, hoe lyk die Pinkster deur mekaar? Ek is nog Pinksterpastor soos ek is. As ek het die gechange in die Weskaap. Aanhangsels hou ek van hierdie weg wat God my opsit. As die weg wat my wys na die lewe. En die lewe gaan my hou tot in die ewigheid. Change. Change. Laat ook die aanhangsels op my weg van my mekaar maak. As jy vandag kyk, die kwaliteit van die Pinkster het verval. Hy het verval. Al die soort maniere hoe ons nou vandag die Here dien, het jou weg verander. Jy het klomp maniere gekry op die pad wat God nie aan belang stel nie. Baie dinge. Jy kan dit, ek kan dit noem, ek kan dit noem, ek kan dit noem, ek kan dit noem. Veranderings het ons leiers in die kerk gebring wat die mense die mekaar. Ek staan nog op my ding, soos ek hom geontvang het, so hou ek hom. Ek hou hom so. Of jy van koopman lei, of jy nie van my hou nie, maar God hou van my. New generation. God hou van my. 'n Weg. Het jy al jou weg gekyk? Maar as een ding in die lewe, as jy water vat en jy sit dit op die vuur, hy is mos nie warm nie. Dit is koue water. Wat verwag jy na daai koue? Dan sal jy hoor hulle sê is lou. Na lou sal hulle sê is warm. Na warm dan kook hy. Maar hoeveel keer het jy by koud begin? Of jy het by warm begin? Of jy het by koek begin? Het jy al uitgevind waar is jy nou? Het jy uitgevind waar is jy nou? Want die Bybel sê op die woord, as jy lou is, gaan ek jou uitspuug. Ek gaan jou versekerlik gaan jy uitgespuug word. Wees liewer warm of wees liewer koud. Dan staan jy rekord. Dan staan jy aan. Staan jy aan. Jy kan nie by warm begin en na koud toe. Jy kan nie iets opsit. Jy kry baie kere mens. Dis wat die Bybel sê, onthou jou eerste liefde. Het jy nog daai? Baie kere, ek sê al in die Weskaap, die tyd wat ek bekeer, ek en Coleman, ons twee het geloop van jongman af. Ek en Coleman. En daai tyd was dit, as jy hoor die getuienis, dis vry. Ek wag nie laat ek in die bank sit nie. Ek kom staan hier. Ek staan hier, ek wag my beurt. Van ek is warm, nie lou nie. Jy kry vandag kinders van God. Hy weet self nie waar is hy. Is ek warm of is ek koud? Ek wil graag hê die weg wat jy op is, moet jy reg kry. Die weg wat ons op is. Ja, Ansine was 'n baie reguit vrou. Baie eerlik. Ek meen, hy kom daar in die Kaap, ek preek. Hy sê, ag basie, nie saggie, laat die mense kyk. Hy sê, basie, hou op man. Ek wil huis toe. En die mense kyk nou, waar het ou vrou is die wat nou so? Toe sê ek, ek ken vir Sina so. Of jy sleg voel. Hy baie kere vir Petrus gesê, nee Petrus, ek en Petrus, toe begin ons bloemsy, hier in Bloemfontein. Daar preek ons, is het koud. Dan sê hy, Sina, daar staan hy op en sê, Petrus, jy basie moet nou ophou, die mense loop en lieg. Hou op! Dat raak koud, ek wil huis toe. Maar God het vir haar deur. Maar dan kry jy mense, ons dien die Here, maar jy doen goed. Jy sal liewers agter my rug praat. Agter my rug kan jy praat. Maar voor my kan jy nie praat. Die Bybel sê, daar is 'n weg wat vir ons almal reg lyk. Hy lyk vir jou reg. Jou bekering is reg. Jy het ook niks meer nodig om vir jou reg te maak. Ja. Jy laat ook nie meer vir jou sê van ander mense. Maar God gaan jou weg in rekening hou. Om by die hemel uit te kom, moet jy rekening hou met jou weg. Kyk na jou bekering. Of jy koud is, of jy lou is, of jy warm is. Maar as jy lou is, sal daar 'n probleem met jou skep. Dan sal jy dit nie mag om 'n dag koninkryk. Ja, jy kan niemand in die hemel sit nie. Niemand. As jy hier sterf, gaan jy by 'n sekere plek. Ek het nog nie gehoor in die Bybel, hy sê as jy sterwe, gaan jy hemel toe nie. Na hierdie een, as daar nog 'n dood, sê Openbaring. Na hierdie dood, as daar nog een, en daarna, Dat die boeke geopen word. Daarna, ons wat nog hier op die aarde beweeg, die Bybel sê, dan sal die hulle wat begrawe is, gaan eers opstaan. Maar as jy lou is, het jy 'n probleem. As jou weg nie reg behandel is hier in Bloemfontein, met jou medemens, het jy 'n probleem. Niemand my nie, met jou. Ek dink iemand, jy kan jou beter ken. Ek ken my beter as wat iemand my ken. Net ek en God ken my. As jy vanoggend eerlik is met jouself. Mense, as ons eerlik is met onsself. En jy kom op 'n plek waar jy met jouself eerlik is. Ek sê hulle altyd, ek is baie lief vir die Heilige Gees. O, is 'n mooi man. Baie oordentlike mens. Hy kom nie met gerasie. Weet jy wat maak die Heilige Gees? Hy kom met jou in stilte. En jy kan hom nie afstry nie. Hy het 'n manier wat hy jou sê, jy het dit gedoen. Jy is nie bekeer nie. Jy dien nie die Here reg nie. Jy is afvallig. Jy kan wat maak? Ek kan my hier kom voorgee. Ja, nee, ek hoor maar sê, apostel, ek is baie bang vir hy. Ek wil hy besigheid by my nie. Ek respek hom, ek salute hom. Toe ek in die Weskaap kom, wat ek begin met 'n kerk. Weet jy wat was my kerk, apostel? Toe sê ek my kerk, want ek is met 'n inkomer in die Weskaap, toe sê ek om my naam, my kerk se naam was begin vir 5 jaar, kerk sonder naam. Jy hoor ek as hulle kom en sê hulle ons gaan na kerk sonder naam toe. 5 jaar. Ek het geweet, hoekom is my kerk kerk sonder naam? As ek ook praat in die kerk en sê kerk sonder naam, se mense staan op. Van God het dit vir my gegee. En daar is kom. Daar is hy man. Soos ek hier is, so is ek. Ek bly op die weg wat die Here my gegee het, my voorouers, die manne van God wat my 'n ding gegee het, en die staf in my hand om te hol. Ek laat hom nie afvat van enige man nie. Ek laat nie my staf afvat van enige, ek laat my ook nie deur mekaar maak met jou, want jy kry mos nou baie mooi dinge in die Pinkster wat hulle inbring. Baie dinge. Maar God, as jy dit hou, sal jy dit maak. Vanmôre wil ek u bemoedig. Wees versigtig op die weg wat jy beweeg. As jy vanmôre hier uitgaan, ons los vir Ouma Sina. Ouma Sina het sy pad geloop. Hy het sy wedstryd gegaan. En sy wedstryd het geëindig. Hoe lyk ons twee sinne? Hoe lyk joune? Hoe lyk joune? As daar iets agter jou wat jy ook kan eendag mee loop, 'n mylpaal, al sy ook maar kort. Van Sina het 'n mylpaal gelos. Daarvoor sien jy ons sit hier. Ek sê hulle altyd in die Weskaap, as ek by 'n begrafnis kom, apostel, en ek dien hy begrafnis, ek kyk die kerk, dan sê ek een ding vir my vrou: hierdie mens het baie misgegooi. Baie mis. Maar Sina het raak gegooi. Sina het raak gegooi. Jy sien mos hoe uitgepak is hierdie tent elke aand en hy gaan nog uitgepak. Sina het, ek moes uit die Weskaap uitry, mense moes ver ry, moet hulle hoor Sina het afgesien. Sina het raak gegooi. Jy vat jou laaste ons pension, mense. Ek het my pension gevat, toe sê ek van my vrou, man, ek moet by Sina uitkom. Maak nie saak, hou 2000 rand, ek ons sal weer vorentoe regkom. Maar ek wil by Sina, moet dit uitkom. Jy sien wel dit hier nie? Sina. Omdat ek jou raak gegooi, vat jy jou laaste en jy klim op hy weg wat vir jou reg lyk, maar die einde van hy weg gaan vir jou skade bring. As jy nie reg loop nie, hy gaan vir jou skade bring. As jy nie by die Here bly nie, kom ons dien die Here, my susters. Kom ons gee God 'n prys. Ek is nou klaar. Ek is klaar. Ek is klaar. Ek wil jou net op die weg sit. Ek wil jou op die weg sit. Moenie op hierdie weg los goed aanhang. Moenie as ander mense jou sê, jy kan die Here soek. Weet jy wat maak Sina? My ouderling aan die Weskaap Lady Diens, want Sina sit daar. Nou ek sê hom, dis die Bushop se vrou. En hier op die einde sê hy, ons gaan nog die laaste, die Bushop se vrou. En Sina staan op. Ek ken my so maar vir Sina, hy kom daar stadig na die bank toe. En hy kom daar by die tafel en hy druk so op die tafel. Hy kyk die ouderling. Hy kyk die ouderling. Hy sê, ouderling, ken jy my? Maar die ouderling verstaan nie. Hy sê, ken jy my? Jy kom sê nou sommer, jy sê, jy gee vir ouderling, vir my 'n kans. Weet jy dan ek 'n tsotsi is? Hy sê, julle is so deur mekaar. Toe sê my ouderling, hy ouderling is deur mekaar, hy weet nie wat praat die sussie nou nie. Hy sê, jy moet reg kyk, maar nie tsotsies in die huis van die Here kans kom. En ons maak hy ding. Ons maak hy ding. Gesig kom. Ek is eider met 2 of 3 aan die Weskaap. Maar aanhangers nie in my kerk. En God se kerk hou ook nie aanhangers in nie. Jy's reg of jy's weg. Daai kerk het 3 deure, sê ek hulle, as 3 deure. Jy kan kies waar wil jy gaan. Jy bly hier of jy loop. Jy begin reg of jy's weg. Laas kom man. Die dag toe hy my seun, en hy breek my daar, hulle wil nie, ja, hulle wil dit en dit, maar toe jaag hulle weg, toe sê ek gaan. En daar sê hy, jaag hulle weg met my seun, toe sê ek, loop man, ek dien nie met sommies of met maat as die Here nie, ek dien die Here alleen. En hulle is daar om die draai, met my seun. Ek bly my musiek en ek het nie 'n speler nie, ek bly my musiek en ek Here. Wat nou? Weggejaag. Ek het weggejaag. En seker na 20 minute kom daai man terug en tot vandag toe. Moet ek sien, hier kom hy om met die tyd. My seun bly agter. Hy kom daar by my en sê, pa, ek het gesien die ding van Warren sal my die wêreld te mekaar maak. Ek moet wegbly by Warren. Warren sal laat die lewe van my swaar raak in die Wes. Sê ek, is jou keuse. En van daai aand af is hy man by my. Maar daar sit sy vroutjie. En hy ontmoet staan nou Moses. Hy ontmoet haar. Toe het ek moeilikheid. Toe het ek moeilikheid. En die man speel so gevaarlik. Die Weskaapse mense is die man en hy knappers van die hol hulle die kerk in. En toe het hy vir haar ontmoet. Toe begin hy moan hulle. Ja, maar hy kan nie, hy het 'n meisie en allerlei. Toe sit hy by my onder tig. Ons tig mos nie meer mense nie. Hy doen sonde. Môre kom staan 'n preek hier. Toe sit ek hy man onder tig. Ek sien hom onbepaalde tyd. Dis lewenslang hy. Daai straf, daai tig is lewenslang. Onbepaalde tyd. Dat kan nou is. Dat kan net is. Dat kan môre is. Dat kan 20 jaar vat. Onbepaalde tyd. In die kerk roep ek hom vorentoe en sê ek gee jou onbepaalde tyd. Jy preek nie weer in my kerk. Jy sit net daar. Maar weet jy wat? God. Nou ja, daar is nie nou 'n musiekspeler nie. Dis daar, nou moet jy goed staan. Hoor julle kom by my, hulle sê, leraar, kan hulle nie, kan hulle nie vir ons speel nie. Ek sê, julle sê, moet die man onder tig sit. En die ander Sondag toe roep ek hom, sê, kom hier na toe. Jou tig is klaar. Ek sê, as julle tevrede mense, sy tig is klaar wat julle wil hê. Hy moet speel. Nou is jou naam trou. Nou is jou naam trou. Ons kry klomp boerjaar mense wat saam lewe. Dan hoor jy nou, hy sê sy boyfriend daar, weet jy so man. My koopman, ek laat trou jou. Toe sê ek aan Kolman, nou moet jy trou. En die Here maak vir ons die ding. Die weg wat jy op is. Die weg wat jy op is. Hy maak 'n weg in jou lewe. En die Here dra hom deur. En daar sit sy vroutjie. Toe hang hy nou aan, my pa het afgesterwe. Here, ons moet die vrou nou vra nou. Maar daar word nog vrou gevra. Nee, daar net nog wat hier. Jong, wanneer gaan ons nou pa? Sê ek, jong, wag. Wat het jy so haastig? Want ek is bang vir die oupa. Oupa praat Xhosa. Die oupa is nie lekker nie. Wanneer gaan ons pa? En een Saterdag, toe sê ek hom, right, nou is ek reg. Hy vra as jy reg, sê ja, nou, ons gaan by die oupa. Ons gaan nou. En ek vra vir hy man die vrou. Die oupa gee vir haar. En die Here, daarvoor sê ek, ek het geërf. Ek het geërf. Ons praat nou die dag hier. Ek wil klaar praat. Ons praat nou die dag hier. Toe sê ek, hy het my altyd gesê, leraar, my pa se mantel. Sê ek hom, jou wag. Ons kom daar uit. Nou praat ek met my en sê, kom op hier, skinder ons. Toe sê ek hom, voor ons hier vandaan ry, wil ek weet waar is hy man. En as hy my kry nie, dan opstel ek hom aan in my kerk. Hy dien nog nie by my nie, hy is nog proef daar by my. Ek loop al sit nie met mense vasmaak nie. Hy het getrou by my kerk, hy het alles gemaak daar by die kerk. Hy dien daar, maar ek het hom nog nie op my leers geskryf. Hy vra my nou en dan, hoekom bly ek dan net casual? Sê, jy weet mos hoekom is jy casual. Die Bybel sê, as jy verlang na opsiener, moet jy na my toe kom. Van my sê. Nie dat ek jou wil een maak nie. Want môre as ek jou hier aanstel en ordein as evangelis in die kerk, dan sê jy ek wil nie een gewees het nie. As hy leraar Koopman. Daarvoor sê jy ons is deur mekaar met die Pinkster. Net aanstel en opstel. Aanstel. Daarvoor weet jy leraar apostel, wie hoekom kry jy so swaar? Is hierdie aanstellery? Ek dink aan daai jare. Het jy baie lank gedien om 'n ampt te kry nie? Baie lank. Nie vandag bekeer. Môre hoor jy hy is 'n evangelis. Môre hoor jy hy is 'n dik. En hulle wil nie meer te jak en ouderling begin nie. Ja, hy klim sommer op. Ek is trots op my seun. Warren, ek salute my kind. Hy het het. Kyk, as ek ook daar sit en die man klere op en sit, dan sit ek hulle kan breek op. Hoor ek die man praat lekker. Maar hy gebleer. Hy gebleer. Here, hy gebleer. Hy gebleer agter jou. Hy gebleer agter jou. Bekering maak dat jou quality nie kan gesien word. Jesus. Hy kom aan. Hy het my gister gebel. Sê hy, Daddy, hoe lyk het? Sê, kom my seun. Daarvoor hy hol weg, hy arme gekind van my, hy is nooit by my nie. Want ek wil hy ding doodmaak daar agter. As ek aan die wortel kry, om die ding dood te maak, dan weet ek hy het dit. Maar saam met hy gebleer, kan ek en hy nie saamloop. Want as ek ook medepligtig. Ek het 'n deel in hy gebleer. Ek het 'n deel in hy ding wat verkeerd is. Maar kom, wag. Miskien kan ek nog 'n kans kry, maar as jy hy koopman, ons sien my weer 'n kans. Ek lus op Bloemfontein. Staan er weer hier, ek en Coleman, ons staan daar by wat ek sê, maar is nogal lekker wees hier vir die tent, want hier is klomp plakkers hier rondom. Nee, jy is hier. Apostel, 1982, het ek hier in Bloemfontein gekom. My eerste tent, nie 'n 2-pal tent nie, 'n 3-pal tent het ek in Rocklands opgeslaan. Die mense ken my. Hier vanaf het ons daai tyd Boetsopella toe. En in Boetsopella hoor van pastoor Koopmans en jy hoor, daai Masutus, hulle weet van my. Ons het die Here gedien. Yes. As hy Coleman opklim dat ek 'n tolk, hy praat Engels, die een praat Sotho, Coleman preek Afrikaans. Maar daar hardloop ons met hierdie evangelie. Nie klomp aanhangers hier van die weg wat ons gebeweeg het, het ons op die regte pad. Ek wil jou vanmôre tip gee as jy hier uitgaan. Jy ken jou bekering, wat se foute het jy? Jy ken jou swakheid in die Godheid. Jy ken jou lelike maniere in die Godheid. Jy ken jou houding in die Godheid. As jy myne is joune, kry dit reg. Kry dit reg. Sodat jy eendag kan koninkryk van God. Nie by my nie. Jy sal hier voorloop om maar wat ek met jou hier omdraai, gaan jy met jou selle ding terug. Maar weet jy wat is lekker? As jy in jouself werk. Apostel, as jy in jouself werk, weet jy, jy kan mos nie met jou stry nie. As jy die Heilige Gees aan my sê, Koopman, jy lieg. Jy is nie wat jy sê nie. Daarvoor kry jy baie manne hang op. Baie drinkpille. Weet jy wie het met hom gepraat? Die Heilige Gees. Hy vind later uit die ou wil nie op hom praat nie. Ek gaan nou maar 'n tou vat en vir my in die boom ophang. Laat die man kan stil bly. Want dis wat die Here vir ons hier verlos het. Die Heilige Gees. Sê hulle nou net daar in die Weskaap. Sê God moes maar weghol na sy Vader toe gaan. En hy sê ek gaan om vir julle plek te laat berei. En as ek klaar is, sal ek kom. Maar ek gaan nou iemand hier los. Die Heilige Gees, wat vir jou sal in die waarheid lei. En hy los hy iemand wat niemand sien. Yes. Niemand sien die Heilige Gees nie. Soos jy nou daar sit, kan ons by die Here bly. Ek is klaar, juffrou. Dat was nie om.